Goedenavond, broeders en zusters. Moontlike bezoekers wat vanavond hier mag wees, ook aan jy allemaal hartelijk welkom. En uit die aard van die saak ook vir die wat dan inluister via die internet. Ons vertrou dat die Heere vir ons een rijke en een geseende eredienst saam sal gee as ontmoeting met die Heere self natuurlijk in die eerste plek, maar ook met mekaar as medegelowiges. Ons gaan na die seën groet van die Heere lied 169 vers 1 tot 3 sing. Kom ons gaan staan voor die Heere sodat ons saam ons afhanklikheid van die Heere kan bely. Ons bely dan saam, ons hulp is in die naam van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het. Gemeente, ontvang dan die seën groet van die Heere. Genade vir julle en vrede van God onze Vader en die Heere Jezus Christus deur die krachtige werk van die Heilige Geest. Amen. Jy sal merk dat al die liedere vanavond handel op een of ander manier oor die drie eenheid. Dit is waar oor die prediking vanavond gaan. Dit is ook diezelfde liedere wat ons verlede sondag gesing het, omdat die prediking ook verlede sondag gehandel het oor die drie eenheid. Maar kom, laat ons, voordat ons saam lees, eers voor die Heere ons buig in gebed. Kom ons bid saam. Heilige, almachtige, drie-enige God, U is die God wat oorvloedig is in genade en in liefde. In liefde loop U oor teenoor mekaar as Vader, Seun en Heilige Gees. U het mekaar van alle ewigheid af lief en is gerig op mekaar.
Maar Heere, in U groot wonder as God, het U ook na ons toe neergebuig, soos wat ons saam gesing het. In U goedheid, wat U teenoor mekaar bewys het, het U ook na ons toe neergebuig, om U goedheid uit te stort na buiten, om U goedheid na buiten ook te laat geniet en te laat deel. En ons wil U dank, Heere, dat U ons laat deel in die oorvloedige lewe wat daar in U is. Ons mag deel in die liefde van U, o Vader, vir die Seun. En ons mag deel in die liefde wat die Gees het vir die Vader en die Seun. Ons mag deel in die liefde wat die Seun het vir die Gees en vir die Vader. Daar die liefde wat U dan ook aan ons kom bewys het. Here, wat 'n oorweldigende evangelie dat U nie Uself opgesluit het, ver weg van ons af nie. Want U kan nie en U wil nie 'n ander God wees as die een wat uitreik na die ander. En Here, juist daarom het ons geweldige hoop, daarom het ons geweldige verwagting, dat U ook vanaand in hierdie diens na ons uitreik, dat U neerbuig in die goedheid, sodat ons dit mag geniet. Here, gee daarom dat hierdie 'n diens sal wees waarin ons in U mag verlustig, juis omdat ons onder die indruk kom van U wat U self in ons verlustig. Uit pure genade, uit pure goedheid, nie omdat enige iemand U ooit daartoe oortuig het nie, maar Here, so is U. Daaroor wil ons U lof besing, daaroor wil ons in blydskap voor U wees, daaroor wil ons U liefde beantwoord, ook met liefde, en wil ons vir U sê, ons het U hartlik lief, o Heere. Wat 'n wonder dat ons dit kan en mag sê, want U het ons so geleer, ons het U so leer ken, en so het U ons geleer. Wat kan groter wees op hierdie aarde? Seën ons saam wees so, Here, dat U naam, wat van alle ewigheid af is, verheerlik mag word. Amen. Ons gaan lees uit die woord van die Here, uit die evangelie soos wat Johannes dit beskryf, Johannes 17. Daar is ook verlede Sondag kortliks na hierdie hoofstuk verwys, maar ek wil dat ons vanaand die hele hoofstuk lees, is die gebed wat die Here Jesus dan, kort voordat hy gevange geneem was, gebid het tot die Vader, en ons moet ook onthou dat dit 'n gebed is, dit is dus nie 'n stuk lering van Jesus nie, alhoewel hy geweldig baie vir ons hieruit leer, maar dit is in die eerste plek een gesprek tussen die Seun en die Vader, waarin al iets geweldig baie van die drie eenheid geopenbaar word. So ons lees dan Johannes 17 en daarna gaan ons ook artikel 9 lees. Dit is dus die volgende artikel waarna ons kyk uit die Nederlandse geloofsbelydenis. Vir die wat dus nog nie daarvan bewus is nie, ons is dus besig met 'n reeks preke vanuit die Nederlandse geloofsbelydenis. En artikel 8, waarna ons verlede week gekyk het, verkondig dan eintlik die kern van ons geloof in die drie eenheid, en artikel 9 fokus dan eintlik in op die verskillende skrifbewyse wat daar is vir die drie eenheid. Want baie keer dink ons, waar kom die drie eenheid vandaan, waar lees ons dit in die Bybel? Wel, as ons oë eenmaal net daarvoor oopgegaan het, sien ons dat dit oral is. En so ook dan in Johannes 17.
Dit het Jezus gespreek, excuse, ek lees het uit die 53 vertaling, dit het Jezus gespreek en hy het sy oor na die hemel opgehef en gesê, Vader, die uur het gekom, verheerlik u seun, sodat u seun u ook kan verheerlik. Kyk, let asseblief daarop hoe die Vader die hele tyd gerig is op die Seun en die Seun die hele tyd gerig is op die Vader, altyd na buite, nooit self gerig nie, altyd die een op die ander. Soos hy hom mag oor alle vlees gegee, daar sien jy weer die mag wat die Vader gegee het, sodat hy aan almal wat hy hom gegee, die ewige lewe kan gee. En dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die enige waaragtige God, en Jesus Christus, wat u gestuur het. Ek het u verheerlik op die aarde, die werk wat u my gegee het om te doen, dit het ek volbring. En nou, Vader, verheerlik my by u self, met die heerlikheid, wat ek by u gehad het, voordat die wereld was. Ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wereld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee en hulle het u woord bewaar. Nou weet hulle dat alles wat u my gegee het van u kom, want die woorde wat u my gegee het, het ek aan hulle gegee en hulle het dit ontvang en waarlik erken dat ek van u uitgegaan het en hulle het geglo dat u my gestuur het. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat u my gegee het omdat hulle aan u behoort. En alles wat myne is, is uwe en wat uwe is, is myne. En ek is in hulle verheerlik. En ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is in die wêreld en ek kom na u toe. Heilige Vader, bewaar in u naam die wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees net soos ons. Toe ek saam met hulle in die wêreld was, het ek hulle in u naam bewaar. Oor die wat u my gegee het, het ek gewaak. En nie een van hulle het verlore gegaan nie, behalwe die seun van die verderf, sodat die skrif vervul sou word. Maar nou kom ek na u toe. En ek spreek hierdie dinge in die wêreld, sodat hulle my blydskap volkome in hulle kan hê. Ek het hulle u woord gegee, en die wêreld het hulle gehaat, omdat hulle nie van die wêreld is nie. Net soos ek nie van die wêreld is nie. Ek bid nie dat u hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat u hulle van die bose bewaar. Hulle is nie van die wêreld nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Heilig hulle in u waarheid. U woord is die waarheid. Soos u my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. En ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. Daar sien ons hoe die liefde wat die Seun vir die Vader het, hy wat geheilig is deur die Vader, om nou self vir ons gee. Hy heilig homself vir ons. En hy sê dit vir die Vader, ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. Maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo, dat almal een mag wees, net soos u Vader in my en ek in u, dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. En ek het hulle die heerlikheid gegee, wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek in hulle, en u in my, sodat hulle volkome een kan wees, en dat die wêreld kan weet dat u my gestuur het, en hulle lief gehad het, net soos u my lief gehad het. Vader, ek wil dat waar ek is,
hulle wat U my gegee het, ook saam met my sal wees, sodat hulle my heerlikheid kan aanskou, wat U my gegee het, omdat U my lief gehad het, voor die grondlegging van die wereld. Regverdige Vader, al het die wereld U nie geken nie, toch het ek U geken. En hulle hier het erken, dat U my gestuur het. En ek het die naam aan hulle bekend gemaakt, en sal dit bekend maak, sodat die liefde waarmee U my lief gehad het, in hulle kan wees. En ek in hulle. Ek hoop dit het U in die hart gegryp. Is aangrypend hier die wederzijdse liefde van die Vader en die Seun vir mekaar wat oorloop na ons as mense. Kom ons lees dan nou artikel 9 van die Nederlandse geloofsbelijdenis, die skrifgetuienis oor die drie eenheid. As ons enigszins kan twyfel of die skrif dan werkelijk praat van 'n drie enige God. Ons weet dit alles, dit is nou wat in artikel 8 gesê is oor God drie enig, ons weet dit alles, sowel uit die getuienisse van die Heilige Skrif, as uit hulle werkinge. Met ander woorde, ons weet vanuit die skrif, maar ook vanuit die werking van die drie eenheid, veral uit die werkinge wat ons in onsself voel. Met ander woorde, ons voel en ervaar die werking van die drie eenheid deur sy woord in ons. Die getuienisse van die Heilige Skrif wat ons leer om hier die heilige drie eenheid te glo, staan op baie plekke in die Ou Testament. En dit is nie nodig om hulle allemaal op te noem nie. Ons kan hulle onderskeidend en oordeelkundig uitkies. Genesis 1 vers 26 en 27. En God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. En God het die mens geskapen na sy beeld, na die beeld van God het hy hom geskapen, man en vrou het hy hulle geskapen. Genesis 3 vers 22, toe sê die Heere God, nou het die mens geword soos een van ons. Wanneer God sê, laat ons mense maak na ons beeld, blyk dit daar uit dat daar meer as een persoon in die Godheid is. En as hy sê, God het geskep, wys hy die eenheid van die Godheid aan. Weliswaar sê hy nie hoeveel persone daar is nie, maar wat vir ons in die Ou Testament enigszins duister is, is in die Nuwe Testament baie duidelik, want toe ons Here Jesus in die Jordaan gedoop is, is die stem van die Vader gehoor wat sê, dit is my geliefde Seun, Matteus 3 vers 17. Die Seun is in die water gesien, en die Heilige Gees het hom in die vorm van 'n duif geopenbaar, buitendien is vir die doop van alle gelowiges, hier die formule deur Christus vastgestel, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Matteus 18 vers 19. Misschien moet ek net hier noem, vir alle duidelijkheid, as daar staan, doop hulle in die naam van, dan beteken dit nie doop hulle namens die Vader, die Seun en die Heilige Gees nie. Doop hulle in word in Engels baie duidelik vertaal, baptize them into, met ander woorde, jy word in God ingedoop, jy word verenig met die drie enige God, met die Vader, met die Seun en die Heilige Gees, en ons doopformulier verduidelik dan ook, wat hier die eenheid met die Vader beteken. Dit is aangrypend om as ware gedoop te word en verenig te word met hier die liefde tussen Vader, Seun en Gees. Buitendien is vir die doop van alle gelowiges hierdie, skiesel, dit het ek nou net gelees. In die evangelie van Lukas sê die engel Gabriel aan Maria, die moeder van die Here, die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal die lewe in jou wek. Daarom sal die een wat gebore word, heilig genoem word, die Seun van God. Dis Lukas 1 vers 35. Eveneens, die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle almal wees. 2 Korintiërs 13 vers 13.
En daar is drie wat getuig in die hemel, die Vader, die Woord en die Heilige Gees. En hier die drie is één. Ons wordt op al hierdie plekke baie duidelijk geleer, dat daar drie personen in één goddelike wese is. Al gaan hier die leer die menselijke verstand ver te boven, glo ons dit nou toch door die woord, terwijl ons verwacht om die volkome kennis en vrucht daarvan in die hemel te geniet. Verder moet ons ook let op die besondere ambte en op die eie werkingen van die drie personen met betrekking tot ons. Die Vader wordt genoemd ons skepper door sy kracht. Die Seun is ons zaligmaker en verlosser door sy bloed. Die Heilige Gees is ons heiligmaker door sy inwoning in ons harte. Hier die leer van die Heilige Drie Eenheid is in die ware kerk van die tijd van die apostels af tot nou toe altijd onderhou en gehandhaaf teenoor die Jode, teenoor die Mohammedane en sommige valse christene en ketters soos Marcion, Mani, Praxis, Sibelius, Simo, Satenus, Arius en dergelike, wat terecht door die regsinnige vaders veroordeel is. Daarom aanvaar ons in hierdie opsig graag die drie belijdenisse, namelijk die van die apostels, geloofsbelijdenis van Nicea en die van Athanasius, en ook wat die ouwe vaders in ooreenstemming hiermee besluit het. Dit is nou een verwijzing naar die eerste ses concilies van die vroege kerk, waar is hier tot by die 6de eeuw na Christus gehou word. Tot by die 6de eeuw na Christus word daar by verskillende kerkelike vergaderings besluite geneem wat ons belydenis oor die drie eenheid altyd weer geraak het. Daarna het dit eintlik vasgestaan in die kerk en was dit nooit weer bevraagteken. Was daar ander kerkelike of theologiese vraagstukke, maar na die 6de eeuw in Christus was er op kerkelijke vergaderings nie weer kritische vraag oor die drie eenheid nie. Ek lees niet weer vers 25 van Johannes 17, want in een sekere sin gaan die prediking daarop focus. Regverdige Vader, al het die wereld en nie geken nie. Nee, excuse toch, vers 25, nie vers 24 moet het wees. Vader, ek wil dat waar ek is, hulle wat u my gegee, ook saam met my sal wees, sodat hulle my heerlijkheid kan aanskou, wat u my gegee, omdat u my lief gehad het, voor die grondlegging van die wereld. Omdat u my lief gehad het, voor die skepping, met ander woorde. My broeder en sister, jong en oud, in ons Here Jesus Christus. Wat het God gedoen voor die grondlegging van die wereld? Met andere woorden, wat het God gedoen voordat God hierdie geweldige heelal en die mens geskep het? Het mag lyk na 'n belaglike vraag. Die aanspraak maak word dan ook gemaak dat iemand vir een van die vroeë kerkvaders Augustinus gevra het. Ons lees daarvan in die belydenisse van Augustinus. Iemand het vir Augustinus gevra, wat het God hom eindelijk mee bezig gehou, voordat hy die wereld geskep het? En blijkbaar sou Augustinus geantwoord het, God het 'n hel gemaak vir sulke nuuskierige mense soos jy. Nou, as ons die belydenisse gaan lees, dan is dit nie precies wat Augustinus geantwoord het nie, maar is wel een so'n apokriewe verhaal wat rondloop in die geskiedenisboeke, kerkgeskiedenisboeke selfs. Augustinus was baie meer versigtig daarmee, omdat juist Augustinus iets verstaan het en geweet het van die ewige liefde tussen die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Hierdie verhaal raak wel iets dus ongelooflik belangrik aan. Wat het God gedoen voordat hy geskep het? Dit is nie een ligsinnige of een onnodige vraag nie. Want het is een vraag waarmee Jesus hom in hierdie hele gebed
in Johannes 17, die hele tijd mee bezig hou. Trouwens, die hele gebed draai rondom dit. Wat het die Vader gedoen? En wat het die Seun gedoen? Voordat die wereld daar was. En het is alsof Jezus bid, Vader, laat dit alles weer voor allemaal duidelijk worden. Nou dat ik naar u toe terugkom, nou dat ik op pad is om weer naar u verhef te worden, al begin daar terugkom naar u toe met een kort verheffing op een houtkruis. Want het is prachtig hoe die evangelisten juist Christus' hemelvaart, excuse toch, Christus' kruisiging, uitbeeld als die begin van Jezus, wat weer naar die hemel opgehef wordt. Daar wordt gezien die liefde wat die Vader vir die Seun het, en die Seun vir die Vader, maar die terzelfde tijd die liefde wat God voor ons het, want so lief het God, nie net mekaar gehad nie, maar die wereld gehad, dat die Vader sy Seun gegee het. Vader, verheerlik my nou by u, zodat die wereld mag weet hoe lief u my gehad het, zodat hulle kan verstaan hoe lief u hulle het. Johannes Evangelie begin dan ook, eintlik opvallend, die hele Johannes Evangelie begin met wat God gedoen het, voordat die wereld geskep het. Ek kan gerust maar in die Bijbels daar gaan kyk. In die begin, voor alles. In die begin was die woord, en die woord was by God. Die woord is dus die Seun, en die woord was self God. Hy was in die begin by God. En onmiddellik daarna getuig Johannes die Doper daarom ook van die woord, zodat die mense glad niks sal misverstaan nie, as hy onmiddellik sê, niemand het hier die God ooit gesien voor die skepping nie, maar die enig gebore Seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom kom verklaar. Prachtig as mense die Grieks lees, daar staan eintlik, hy het God kom exegetiseer, hy het God kom verklaar, hy het God kom uitlee aan ons. Hierdie een wat altyd by die Vader was, voor die skepping, hy het ons nou kom vertel, hy het ons nou kom laat sien, hy het ons nou kom laat hoor, wie en wat en hoe hierdie God is. Johannes die Doper wil dus duidelik sê, dis hierdie Seun, dis nie ek wat het vir julle vertel nie, moenie dat julle ore tuit wanneer julle na my luister en ek wys na die Seun en sê, daar is die Lam van God nie, want het is inderdaad hy wat julle kom vertel wie en wat God is. Want Johannes die Doper weet nie wat Jezus weet nie. Johannes die Doper kan in sy wildste drome om nie ingedink het wat Jezus kom verklaar nie. Wat is dit wat God gedoen het voordat hy die wereld geskep het, my broer en sister? Wie is hierdie God waarvan die enige gebore Seun ons kom vertel en laat sien het? Hierdie God het die Seun onbegrypbaar lief gehad. Let wel, dis nie onbegryplik dat die Vader die Seun lief gehad het nie. As ons sê onbegrypbaar, dan versê ons maar net daardeur, ons kan die diepte van die liefde van die Vader vir die Seun, kan ons nie verstaan nie. Ons sê dis nie, ons kan nie verstaan dat die Vader die Seun het nie, of ons kan nie verstaan dat die Seun vir die Vader lief het en die Gees lief het nie. Natuurlik verstaan ons dit. Maar die diepte daarvan gaan ons verby, hoe gaan ons dit ooit kan begryp? Ons het die ewigheid om onsself daarmee besig te hou, om hier die diepte van Godse liefde vir mekaar beter te gaan leer verstaan. En daarom, my broer en sister, die eerste eienskap van God is nie dat God skepper is nie.
Want lang voordat God homself als skepper getoon het, voordat God skepper geword het, het wel God het skepper geword, hy was dit nie altyd nie. Voordat hy skepper geword het, was hy Vader. Dit is ongelooflik belangrik. Voor die skepping het die Vader reeds 'n seun gehad. 'N seun waarin, soos wat ons lees in Johannes 17, en eintlik die hele Johannes Evangelie en die ander evangelies en die hele Nuwe Testament deur, het hy 'n seun gehad waarin hy hom verlustig het. Dit is die enige gebore seun van God. Want later sal God baie kinders hê. Ons lees in Johannes 1 vers 12, almal wat Jesus, die enige gebore seun, aangeneem het, hulle het 'n sekere mag gekry. Wat is daar die mag wat hulle gekry het, wat die seun aangeneem het? Kan iemand my antwoord? Wat staan in Johannes 1 vers 12? Hulle wat die seun aangeneem het, het die mag gekry om ook nou seuns en dogters van God te wees, om kinders van God genoem te word. Maar van alle ewigheid af was daar net hierdie een, die enig gebore seun. Die Vader het hom eers net in hierdie een seun verlustig, voordat hy hom vir ons kom gee het. En ons speel dus nie hier met naampies, as ons hier praat van die enige gebore seun van God nie. Want wat Jesus openbaar, is juis in wese wie God is van alle ewigheid af. God is die God wat bestaan vir die ander. God is die God wat sy identiteit ontvang van die ander. Die Vader, kan hy Vader wees sonder die Seun? Kan die Seun Seun wees sonder die Vader? Kan die Gees Gees van God wees sonder dat die Gees die Vader en die Seun aan mekaar bind? Dat hy hierdie gemeenskap is wat Vader en Seun so op mekaar gerig hou in ewige liefde? Kan God God wees sonder die Gees van God? Jy sien, dit is wat Jesus, die enige gebore Seun, kom openbaar. Die Vader wil nie Vader wees as hy nie 'n Seun het nie. En die Seun kan nie en wil nie Seun wees as sy lewe nie gerig kan wees op die Vader nie, as hy nie iets van die heerlikheid van die Vader kan laat sien nie. En die Vader wil iets van die Seun laat sien, en die Gees wil iets laat sien van hierdie gerigtheid van die Vader en die Seun op mekaar, hoe die Vader en die Seun hulle in mekaar verlustig, die een en die ander. Dit is hoe God is, altyd na buite gerig, die Vader na die Seun na die Vader en die Seun na die Gees. Die Gees belei ons, gaan van die Vader, in die geloofsbelijdenis van Hesea sê ons, die Gees gaan van die Vader en die Seun uit, deurdat die Vader en die Seun mekaar so lief het. Sien ons, herken ons hier die Gees van God, as die Gees van God. God is dus blykbaar nie soos die gode van die heidene en die godene van Egipte. Ekskuus, ons het nou net hier in die kerkraadskamer met mekaar gepraat oor 'n boek van God. Die God van die Bybel en die God van Egipte. Dit is opvallend dat die gode van Egipte almal juis hier die eienskap gehad het, net soos Marduk, een van die gode waarvan ons daar lees. Waarom was hulle gerig? Wel, so lees ons in al die ou Griekse en Romeinse mitologie. Die gode was altyd in stryd met mekaar. Die een teen die ander een beklei, om te kyk, wie is die oppergod?
Want die een wil altijd die andere een als een slaaf gehad het, als een dienstknecht. So die goede het beklei met mekaar. Dit is so typisch soos die heidense goede is. Jy wil die ene weet alle mag. As jy na God kyk, die almachtige Vader, dan is dit nou juist wat die Egyptenaar nooit geken het nie. Wat die Israëlieten ook nooit by die Egyptenaar kon leer nie. Hier is een God waar die Vader nie strijd het met die Seun om eerste te wees. Waar die Seun nie strijd het met die Vader om bo hom te wees nie. Waar die Gees nie bo die Seun en die Vader wil wees, sodat hy belangriker as hulle sal wees nie. Maar waar die een, die ander een, verheerlik. Stel u so 'n wêreld voor, een omgang tussen mense, tussen mense let wel, waar die een nie bo die ander een probeer wees nie, maar die ander een dien. Het is opvallend dan, dat juist in NGB artikel 9, een van die skrifbewyse is, Genesis 1, waar God sê, laat ons mense maak, sodat hulle soos ons kan wees. En God het hulle gemaak, en gesê, nou is hulle soos ons, man en vrou, wat nou iets moet gaan laat sien van hierdie drie eenheid. Die man, gerig op die vrou, die vrou is opvallend, sy is nie gemaak uit stof uit nie, opvallend, dat sy nie soos Adam uit die stof gemaak word nie, maar sy word gemaak uit Adam. Waarom? Sodat sy ook weer gerig kan wees op hom. Nie omdat sy minder waardig is nie, nie omdat sy minder is nie, teendeel as daar een is wat kon roem teen die ander een, dan is het Eva wat teen Adam kon roem. Adam was uit stof gemaak, Eva was ten minste uit vlees gemaak. Maar het gaan oor 'n lewe waar die een gerig is op die ander een. Die Vader is Vader, omdat hy 'n Seun het, aan wie hy al sy liefde onophoudelik en sonder reserve uitstort. Die Vader het die Seun van alle ewigheid af lief en gee homself vir die Seun, en net so het die Seun die Vader lief en gee homself vir die Vader. En die Gees gee homself heeltemal oor aan die Vader en die Seun, dat juist hier die liefde heeltemal tot sy reg kan kom. Calvin het al van hom gehoor. Calvin het daarom graag een van die vroeë kerkvaders, is een van die vroeë kerkvaders wat Calvin die graagste aanhaal, Gregorius van Nazianzus. Hy haal Gregorius van Nazianzus aan as hy sê, wanneer ek God sê, bedoel ek, hoor hoe mooi sê Calvin, of eindelijk Gregorius dit, dan bedoel ek die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En ek kan nie aan die een dink sonder om onmiddellik omring te wees deur die teenwoordigheid van die drie nie. Net soos ek nie aan die drie kan dink sonder om onmiddellik weer terug te kom by die een. Dis drie eenheid. Ek kan nie aan die drie dink sonder dat ek aan die een dink. Maar ek kan ook nie aan die een dink, sonder dat ek aan die drie dink. Want hoe kan ek aan die Vader dink, sonder dat ek aan die Gees en aan die Seun dink? Hoe kan ek aan die Seun dink, sonder dat ek aan sy Vader en die Gees dink? Hoe kan ek aan die Gees dink, as ek nie dink aan die Gees van die Vader en die Seun nie? Is dit nie prachtig wat Gregorius en Calvin saam met hom daar sê nie? Die Vader kan nie Vader wees sonder die Seun, en die Seun kan nie Seun wees sonder die Vader nie. Dit is waarmee God hom besig gehou het van alle ewigheid af. Van alle ewigheid af het God homself verlustig in die gee van die een vir die ander een.
God het hom besig gehou met onuitsprekelijke liefde bewys. Was dit nou een simpel vraag om te vragen? Waarom het God hom besig gehou? Vader, ek het nou juist kom openbaar aan hulle, die liefde wat u vir my gehad het, voor die grondlegging van die wereld. Dit is wat Jezus kom openbaar het, toe hy mens geword het. Zodat die mens kan zien wie God van alle eeuwigheid af was. Voordat God die heelal gemaakt het, voordat enig iets anders daar was, was God een vader wat sy seun lief gehad het. En die seun het hom toe al vir die vader gegee. En die gees was toe al die gemeenskap wat hulle aan mekaar gebind het. Dit is precies wat gesien word by die doop van Jezus, waarna verlede week juist in die prediking al verwys is, wanneer Jezus gedoop word, kom daar een stem uit die hemel wat sê, dit is my seun in wie ek welbehae het. En symbolies daal die gees neer op die seun, om hierdie gemeenskap duidelijk te laat sien. En die gees neem die seun die woestijn in. Jy sien, dit is die God wat Jezus kom openbaar het, die God wat hom van alle eeuwigheid af besig hou met liefdes oorgawe bewys, die een aan die ander een. Dit is waarom Johannes, hier diezelfde Johannes van die evangelie, in sy eerste brief kan skryf, geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God. Die liefde straal as ware uit God uit. Uit die Vader na die Seun en uit die Seun na die Vader. Die liefde is uit God uit. En elkeen daarom wat lief het, is uit God gebore. Is gebore uit hierdie omgang tussen die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Is een wat gebore is en nou kind van God genoem word. Dis die een wat lief het. Is dit nie prachtig nie? Hy wat nie lief het nie, sê Johannes daarom tereg, het God nie geken. Hoe kan jy nie lief hê nie? En sê jy ken God? Jy ken God nie. Hoor dit eens en vir altyd. As jy nie liefde bewys aan jou man of aan jou vrou of aan jou naaste of aan jou medegelowige nie, ken jy God nie. Want van alle ewigheid af is God die een van waaruit die liefde uitgaan. Lief het nie, het God nie geken nie, want, sê Johannes, God is liefde. Teken nie, liefde is God nie. Teken nie, God is een of ander konsep nie. Dit beteken maar net, in daar die lewe tussen Vader, Seun en Gees, is daar die een eienskap is wat daar vore kom. Is dit die liefde bewys, wederzijds, aan mekaar. God is liefde. As die Vader nie die Seun lief gehad het nie, kan God nie wees nie. As die Gees nie die band van liefde tussen die Seun en die Vader was nie, kon God nie wees nie. Daarom dat Johannes so daarop aandring, dat Jezus wat na hom toe kom, voor hom was. Hy wat na my toe kom, sodat ek hom kan doop. Hy was voor my. Julle moet dit weet. Hy was voor my. Want hy weet iets wat ek nie weet soos wat hy dit weet nie. Hy was eerder as ek en uit sy volheid het ons ontvang genade op genade. So Johannes die Doper sommer in die eerste hoofstuk vers 15 en 16 van Johannes 1, sê Johannes alreeds, dit is hy wat eerder was as ek, hy wat by die Vader was van alle eeuwigheid af,
Hij is die een van wie ons nou ook genade krijgt. Hoor nou net die oorvloed. Genade op genade. Op genade. Op genade. Want hy kom van hier die Vader wat altijd gerig is op die Seun. En daarom, omdat hy hier die liefde wat hy vir die Seun het, nie net daar wil hou nie, maar wil laat oorloop. Omdat die emmer van Godse liefde wil oorloop, het hy sy liefde gerig ook op mense, zodat mense ook nou in God kan leven. Dit wil nie goede klein gooikies word nie, maar soos God word. Ook leef in hier die liefde van God. Daarom dat Jezus in Johannes 17 vers 3 bid. Dit is die eeuwige leven, dat hulle u ken, enige waarachtige God en Jezus Christus wat u gestuur het. Sien, daar is die liefde van die Vader vir die Seun wat so oorvloedig is dat die Vader die Seun nou uitstuur sodat daar die liefde tussen die Vader en die Seun ook deur mense gesien kan word. En waar en hoe is dit gesien? Wel in die hele lewe van Jezus. Jezus se hele lewe is een uitstalling van hier die eeuwige liefde, als Jezus sê, Vader, nie my wil nie, maar u wil geskied. Wanneer Jezus heel vroeg vir die Jode sê, ek kom nie om van myself te getuig nie, ek kom getuig van die Vader. En ek getuig nie van myself nie, maar die Vader sal van my getuig, en die Gees sal van my getuig. Ek hoef nie van myself te vertel nie, die Vader sal dit doen. Die Gees sal dit doen. Die Vader het dit ook gedoen. Want hy het die Seun opgewek uit die dood. En het hem opgeneem na die hemel. En het hem laat sit aan die rechterhand. Aan die regeerplek. Sien, daar is nie 'n stryd tussen die Vader en die Seun. Wie gaan beklei oor wie op die troon sit nie? Die Vader sê, kom sit. Aan my rechterhand, my geliefde Seun, die Vader neem hom as ware en gee hom daar 'n plek. Kom sit aan my rechterhand en regeer oor jou vyande. Maak van hulle die voetbank van jou voete, totdat hulle heeltemal vernietig is. En dan sal die Seun, lees ons in 1 Korintiërs 15 vers 48, dan sal die Seun die koninkryk oorgee aan die Vader, sodat God alles in almal kan wees. Sodat God, soos wat hy is, kan wees in die wat een met hom geword het, soos wat hy is. Uit hom gaan die liefde uit. Dit is wat ons kan verwag van die ewigheid af. Die ewige lewe, dis my broers en susters, is dood eenvoudig om God te ken soos wat hy van alle ewigheid af was. En ons gaan nou kortliks nog so 'n bietjie kyk net na hoe maak God homself nou deel van ons lewe. Ek hoop nie dat u tot hier gedink het, oh, maar wat 'n droë teologie, wat 'n dogmatiek les het ons vanaand gekry nie. Ek hoop nie dat dit vir u gevoel soos 'n dogmatiek les nie. Ek hoop u het evangelie gehoor. Ek hoop u het gehoor net 'n liefdesverhaal. Want dit is hoe God homself ook van jou en my lewe kom deel maak. Hoe doen God dit letterlik? Wat is een van die heel eerste dinge wat met waarskynlik elkeen van ons gebore is? Wat met elkeen van ons gebeur het, kort nadat ons gebore is? Ons is gedoop. Jy sien, sommer baie kort nadat jy gebore is, kom God na jou. En selfs voordat jy dit nog kan verstaan, selfs voordat jy nog nagedink het, selfs voordat jy nog na hom geroep het, dan kom God na ons toe, en sê, maar ek wil jou deel maak van my, van ons. En dan word jy gedoop, so leer Jesus sy disciples al, Matteus 28 vers 19,
gaan dan maak disippels van die wereld en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees in. Gaan laat hulle nou sien dat ons wil hê dat waar ons is, hulle ook moet wees. Ons wil hê dat soos wat ons een is, hulle ook een moet wees. Ons wil hê dat soos wat ons mekaar lief het, hulle ook mekaar en ons sal lief hê. Jy sien in die Bybel word die geloof in die drie eenheid nie een kant gehou vir geleerde teoloë nie. Geloof in die drie eenheid is baba voer, is melkos. Dis die eerste ding wat jy leer as jy 'n Christen is. Die heel eerste ding, ek wil amper sê die laaste ding ook, wat jy in jou lewe as mens in jou bestaan ooit sal leer. God is drie enig. En hopelijk was dit die eerste ding wat jou ouders vir jou geleer het. My kind, ons leef in 'n wereld wat gevaarlik is. Natuurlik is die wereld gevaarlik. Ons leef in 'n wereld waar daar baie pyn en waar daar baie seer en waar daar baie verlies en baie hartseer is. Maar weet jy wat? God het die wereld oorwin. Ons Vader, die Seun en die Gees, het die wereld oorwin. En elke keer wanneer jy die kerk ingedra was, of wat jy later geleer het om die kerk in te loop, dan was jy gegroet in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, het jy elke erediens meegemaak. En jy het van die begin af geweet, dis hier die Vader, Seun en Gees, wat nou met jou wil bezig wees, wat nou met jou wil werk, en jou nie wil laat los soos wat jy is nie. En as jy daar uitgaan, en jy moet die groot wereld gaan instap, kon jy as kind al wees, gaan dan nou heen. Want, met jou, is die Vader, en die Seun, die Heilige Gees gaan met jou. Moenie bang wees. Dis 'n belofte van die Vader. Jy sien, dis soos wat een teoloog, wat ek ook in die afgelope week vinnig deurgelees het, 'n Nederlandse teoloog, praat van die drie eenheid as, hy noem dit taal van thuis. Dis die taal wat jy by die huis leer. Taal van thuis. Dis taal wat jy by die huis leer, by pa en ma, nie by slim teoloog nie. Jy leer dit as kind. Die Bybel is 'n boek waarin ons lees van God wat homself, dis deel van mense, sy lewe kon maak. En is dit eers in die Nuwe Testament so? Nee, ons lees dit prachtig. En ek wil net een tekst uit die Ou Testament vir die lees. Dit is my so aangrypend, Jesaja 12. As Jesaja oor Godse redding praat, vers 2 en 3. Ja, God is my heil, ek sal vertrou en nie vrees nie, want die Heere, Heere is my krag en my psalm, en hy het my tot heil geword. Hoor jy die woorde? Daar staan hy, God het my gered, en God sal my red, en God sal vir my verlossing gee nie. Want verlossing is nie iets wat God vir jou gee nie. Verlossing is nie iets wat jy in jou gatsak kan sit en wegloop mee nie. Dit is nie iets wat jy in jou arms kan vasdruk en kan sê, dis myne nie. Verlossing is God. En ja, hy is by jou. En ja, jy kan hom omarm. Ons eie geloofsbelijdenis sê dit, en jy gaan dit nog hoor in die reeks preke. Ons leer byvoorbeeld, dat in die geloof omarm, omhels ons God. Dit is verlossing. God is my heil. Vader, Seun, Gees, U is my verlossing. Ek wil niks anders hê as U nie. As ek U nie het nie, wil ek niks anders hê nie.
God is my heil, daarom sal ek vertrou, daarom sal ek nie bang wees nie, U is my krag en my psalm. En hoor wat sê Jesaja dan in vers 3, en hy sê, en julle sal water skep met vreugde, uit die fonteine van heil. Jy sien, dan word God, soos wat Johannes later in sy evangelie ook sê, wanneer ons vol word van die gees, dan word ons soos een oorbollerende fontein. Dan skep ons, wanneer ons geleer het, God is my heil, dan skep ons hierdie verlossing uit. Bakkie na bakkie na bakkie water. Dan hou die heil nooit op nie. Julle sal water skep met vreugde uit die fonteine van heil. Sien, hierdie liefde word geweldig intens wanneer God kom woon by sondige mense. Want juist dan laat hy sien hoe hy van alle ewigheid af was. Dan kom die seën na die wêreld. Dan lees ons in Johannes 1 en sy eie mense. Wat het hulle met hom gemaak? Hulle het hom nie aanvaar nie. Dan laat God sien hoe hy ten spyte van die feit dat hy na sy eie volk Israel toe kom, want dit is wat dit daar beteken, hy praat van sy eie mensheid, na Israel toe gekom, na sy verbondsvolk, en sy verbondsvolk het hom nie aangeneem nie, maar, en dis die gelukkige maar allemaal wat hom wel aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee, om kinders van God genoem te word. Maar God laat sien, hy kom na sy eie mense, en wat maak Israel met hom? Dat is weerstand die hele tyd, dat is teestand die hele tyd van Jezus. As hy ek en die Vader is een, dan sê hy, het julle gehoor, jy is een malliekie in die dorp hier langsaan. Jy is een wat sy verstand verloor het. Hy sê, hy en God is een. Dinge loop verkeerd in Israel, ons is bezig om mal te word. Daar is een onder ons, wat sê, hy ken die Vader, van altyd af, en dat hierdie Vader ons lief het, en hy sê, niemand anders het die Vader ooit geken, as net hy nie. Wat een arrogante kerel, loop in Israel rond. Niemand het die Vader ooit geken nie. Maar dit is wat gebeur. Jesus is nou juist die een wat laat sien dat niemand anders nog ooit die Vader geken het nie. Selfs Jesaja wat sê God is my heil, het God nog nooit so geken soos wat Jesus die Vader geken het nie. Want op 'n heel nuwe manier, op 'n groter manier as ooit, laat juist Jesus sien hoe lief het God. Hy gee daar die seun wat hy van alle ewigheid af lief gehad het. Hy gee daar die seun om miskend te word, om gevloek te word, om verwerp te word en om doodgemaak te word. Is dit 'n teken van gebrek aan liefde van die Vader vir die seun? Nee, dit is juist die hoogtepunt, want wat gebeur wanneer hierdie Jesus sterf aan die kruis? Dan loop die liefde wat die Vader vir die Seun het oor na die wêreld, sodat die wêreld kan weet hoe lief die Vader die Seun altyd gehad het, en die wêreld ook daarin kan deel, want die Vader wil hê die wêreld
moet kan weet van, en moet kan deel in hierdie liefde, wat die Vader vir die Seun het. Wanneer die Vader dus die Seun gee, word sy liefde nie minder nie, maar loop sy liefde oor. Daarin het die liefde van die Vader, deur dat hy homself bekend maak, oorgeloop. Met die volgende woorde wat kom uit die Nederlandse geloofsbelijdenis wil ek afsluit. Die Nederlandse geloofsbelijdenis vra, waaruit ken ons God as die drie enige God? Ons leer ken om uit die skrif uit, natuurlijk, uit die getuienis van die skrif. Maar ons ken om ook, en dit is nie een tweede kenbron na die skrif nie, as ek nou in theologische taal mag sê, maar ons ervaar ook as kinders van God, die werkinge van God in ons, en kan jy nie daarvan getuig nie, ervaar jy nie ook in jyself iets opborrel van daar die liefde, wat ons ook nou kry vir God die Vader, en die Seun en die Heilige Gees nie, werk die Gees nie ook nou in ons, dat ons die Seun kan lief hê nie, werk die Seun nie in ons, dat ons ons verwonder oor die Vader se ewige liefde nie, En so leer ons God ken, deur die werkinge ook nou in ons. En soms is het nog heel swak in ons, soms is het maar nog net te begin. Moenie dit gering ag nie, wanneer jy in jouself ervaar, maar ek verwonder my oor hierdie God, dan is het 'n getuienis, dat hierdie God, 'n drie enige God is, wat van alle ewigheid af, 'n Vader is. Seun het, teenoor wie sy liefde oorloop, dat daar enig gebore seun is, wat sy Vader lief het en niks anders wil doen, as net wat sy Vader wil nie, en dat daar Heilige Gees is, wie sy werk dit is, wie sy wese dit is, om aan mekaar te bind, en daarom word hier die Gees op Pinksterdag uitgestort oor die kerk van God om wat te doen? Om mense soos jy en ek aan God te bind. Vas te bind. Nie te bind met kettings soos slawe nie, maar te bind met koorde van liefde. Te bind aan God met 'n ewige liefde. 'N band van liefde wat nooit weer verlore sal gaan, wat nooit weer tot niets sal gaan nie. Daarom Dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, dat hulle u leer lief het, deur die Gees, en dat hulle nou een is, ons een as gemeente mag wees, en dat ons een met God mag wees, my broer en sister, mag dit alleen ons enigste roem wees as gemeente, ons is een, Ek kan nou nie eers onthou wat ons moet sing nie. Skrifbremming 207, het ek dit reg? Daar is ja, jammer, skrifbremming 1 vers 1, 2 en 7, terwyl ons net so bly sit.
Kom ons sing ook Skrifruiming 207 vers 1 en 2. Vader, Seun en Gees, almagtige drie-enige God, wil U in ons gee die geloof, die liefde en die vertrouwen, dat ons altijd U gehoorsame kinders sal wees, dat ons deur die Seun, seuns en dogters word, wat leer om U lief te hê, wat leer om onszelf aan U oor te gee in vertrouwen, wat leer om U eer te soek, bo alle dinge. Want Here, daaroor gaan dit in die lewe as Christen. En ons vraag daarom ook, gee dat ons in lewe en in sterwe, ook wanneer ons ly, ook wanneer ons pijn, lyding, verlies, seer kry en hier die lewe ervaar, dat ons nie U skeef sal aankyk nie. Dat ons nie sal dink U liefde het minder geword nie, maar dat ons juist dan na U sal kyk in liefde, omdat ons op U kan vertrou om altyd dieselfde te wees, omdat ons op U kan vertrou om U beloftes te hou, omdat ons juist geleer het, U is getrou en U sal doen wat U gesê het, want U het U self vir ons gegee. Ewige God, hoor ons as ons kinders by U wil wees, en in U almag ons rus wil vind, ook vir die week wat voorlê. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Ons gaan staan nou en dan sing ons Skrifruiming 205 vers 1 en 2. Thank you.
ontvang dan nou in geloof die seën van die Here. Die genade van die Here Jesus Christus. En die liefde van God, dit is die Vader. En die gemeenskap van die Heilige Gees, die is met julle almal.